Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, baie dankie dat jy vandag weer by ons ingeskakel het. En natuurlik is ons weer in die mooie Kaap hier in Stellenbosch se ateljeeus en wil ons graag 'n bietjie die woord van die Here met jou deel. Dis wonderlik as mense dit reg kry om bewustelik te leef en Jesus raak te sien in jou lewe elke dag op verskillende plekke. En ek wil graag iets uit die woord van die Here met jou deel hieroor vandag in Johannes 4 vers 10. Kom ons lees saam. Jesus het daarop reageer. As jy maar net hierdie gawe van God vir jou geken het en geweet het wie dit is wat vir jou vra, gee my water om te drink, sou jy hom gevra het en hy sou vir jou lewende water gegee het. Jesus sê, as jy hierdie geskenk, hierdie gawe, as jy weet wie dit is wat dit vir jou wil gee, as jy meer geweet het van hierdie gawe, sou jy dalk heel anders opgetree het. En ek dink dis hier waar die geheim inkom en waar dit dalk soms so hartseer is, dat Jesus in elke oomblik, elke situasie van ons lewe, is hy daar en dan sien ons hom nie raak nie. Terwyl hy eintlik hier met die antwoord, die hoop, die oplossing in ons rigting staan. Jesus is die enigste een wat jou siel se dors kan les. Belangrik om te weet, dit is iets waarna elkeen van ons smag. Maar dis nie iets wat ons kan verdien of ons kan dit nie koop of ons kan dit nie erns steel nie. Hierdie lewende water is 'n geskenk van God af wat ons elkeen moet aanvaar. Hoe gereeld aanvaar jy God se lewende water? Sien jy elke dag hierdie geskenk raak wat hy vir jou gee? Kom daar in jou is so brandende begeerte eindelik om gemeenskap met God te hê en ek moet daarop antwoord. Daar kom soms in ons lewens ook daardie tye van droogte wanneer ons ver van God voel. En mense sê soms dat dit voel of hulle teen die plafon vasbyt. En om een of ander rede is hulle afgesny van die lewende water wat in gemeenskap met God vloei. Ons kan so besig wees dat ons eindelik ons gemeenskap, ons tyd met hom verwaarloos. En dan sal daar 'n droogte toestand in ons lewe ontstaan. En dit kan gebeur wanneer ons werk en selfs wanneer ons werk vir die Here doen of wanneer ons tyd in ons skoolwerk, atletiek en huiswerk en sport en wat ook al ons tyd in beslag neem. En soms gebeur dit op 'n vakansie wanneer ons rondry en van die een genieting na die ander een voortjag. Op 'n dag kom ons agter dat ons siel droog en hard geword het en die noue innige gemeenskap met God ontbreek. Gelukkig is die hart wat dan uitroep tot God, wat lafenis by hom soek. En dit is nie nodig om in radeloosheid te vra, waar is God nie? Want hy wag vir ons op elke plek, hy is daar, enige tyd kan ek na hom toe gaan. En dit herinner ons ook aan Christus en aan sy lyding en oor wie hy is. Dat hy God is en dat hy graag by ons wil wees en dat hy verlang dat ons by hom moet wees. En wanneer ons bid, is dit juist die tyd wat ons na hom toe gaan. So kom ons gaan vir die oomblik in gebed na hom toe en ons nader tot die Here. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U tyd met ons wil spandeer. Dankie dat U, Here, innige liefde en teerheid in ons hart en ons lewe uitstort. En al wat U vra is dat ons tyd maak saam met U. Dat ons weet wat hierdie gawe is. Dat ons weet dat dit U is wat dit vir ons gee. Seën ons asseblief in hierdie dag. Ek vra dit, Vader, in die naam van Jesus en ek dankie daarvoor. Amen. Mag jy 'n geseënde dag in die teenwoordigheid van die Here hê. Sien jou weer môre.